wat 'n besonderse voorreg dit vir my is. Ek trou nie net vir Willie Mariska nie, maar Willie is my, hy is my boeta. Hy is my kleinboet. En dis vir my 'n besonderse voorreg vandag om dit te doen. Is my groot eer. Baie dankie vir die voorreg, hoor. Hierdie trouring is 'n ware volle en nimmer eindigende sirkel en laat dit vir ons almal 'n teken wees van ons liefde vir mekaar. Hy het nie beginpunt nie en hy het nie einde nie. Hy gaan net aan en aan en aan. Dis hoe die huwelik is, nê? Ek wil hier van 'n berg, volgens die woord van God, verlaat ek my vader en my moeder en ek verbind myself aan jou as jou man. Hierdie ring trou ek jou, dit is 'n teken van my geloof en liefde vir jou, solanks wat ek leef. Samevoeging van julle lewens mag God aan julle albei gee liefde om mekaar spesiale gehalte tye saam te gun. Vriendskap gebaseer op wederzijdse vertroue, verbeelding om 'n deel te behou van 'n kind wat jy eens was. Mag God julle seën en in die palm van sy hand hou. Mariska, ek wil vir jou sê, hier waar ek staan, kan het amper nie geloo dat jy nou my regte echte vrou is nie. En ek moet vir jou sê, toe ek hier aan die deur sien staan het my asem opgehou. Ek kon regtig nie asem hou vir 'n oomblik nie, ek het amper uitgepas. Jy mag my jou bruid sien. Ag sy.